away, back again. Want ek is baie groot soos dit. Ek is baie mature en grown up. Maar julle weet dit. ek stres om met die tannie te praat vir 'n uur. Enig iemand anders wat stres oor goed soos dit? Ek voel net dat sy gaan wees soos... So, wat die... Net ek wat awkward voel oor soeke goed. Is dit net omdat ek eindelijk... Is dit omdat ek eindelijk net 4 jaar oud is en nie mature genoeg is vir die goed nie? Ek voel dit is moontlik wat aangewees. Miss maybe die paal. Ek kort een van my goedkies wat jy jou foon kan aan vastmaak in jou kar. Iemand koop het vir my. Dan kan ek beter vlogs maak want ek bestuur soos is... Drie is fantastisch. Oh shit, what a champ. Bestuur jy in hand, bitches. Middag. So, ek gaan na Nals kry wat pretty plain is, want my rok is nogals... Dit is 15 graden te warm hier binnen, voel ek. Ek gaan skiet. So, welkom in my kar. Dit is die eerste keer wat jylle saam my bestuur. Ek, is nou een van die slechte mense op hulle foon is terwijl hulle bestuur, so dit is great. Moet nie my raad volg nie, dit vat soos 3 keer meer concentratie as ek gedink het, dit is my beurt. Hierdie is een Ford Fiesta 2000 model. Want my ouwers geloo dat mens moet begin met ou karre, so dit is fun. So baie mense op pad. Hoekom werk niemand nie? Hoekom... Het is 2 uur op een dinsdagmiddag en ek moet wag vir karre. Ok, hier is kinders wat oor die pad loop, ek het dit glad nie verwag nie. Wow! Dag is vol events, very eventful. Shabro. Shabro? Het die ene net in my fucking gat vastgeraai? Ja, maar ek is een aggressive bestuurder, vooral as ek met een hand myself moet afneem, want... Vlog live, hoe het ek my license even gekry? Joke, ek weet hoe. Ek is confident. Confidence is key, boys. School het uitgekom. Dis ook omlaas as fucking 100.000 mense op die pad is. Ek gaan net... Okay. Ek is baas skilled in bestuur. Jammer vir die close-up angle. Ek moes my hand van die stuurwiel afhaal, want... Dit is een hazard. Dit is baie gevaarlik. Ek moet redig een van die goedjies kry wat ek in my foon op kan sit en dan kan ek met julle praat soos dit in plaas van dat ek net my hand uithou. Ek kan nie eens geluk tot hier gekom. Come this far. Ok, ek moet pak. BRB. Ok, ek sien hier. I'm a big girl. Ok, ek gaan nou vir julle afneem binnen. Oh shit, ek is terug. Wel, vir julle is ek nog steeds hier. Ek was nooit weg nie, want vir julle gaan het wees soos tyd nie voorbij gaan. Oeh, wat is dit? Wat is dit? Oh shit, kyk my mooi nals. Dit lyk amazing. Dit is soos... Wow. Ek kry waarom jammer, my gezicht is een klein bykie rooi. Dit was een... Dit is my vriendin. Ek moet gaan een groot mens wees in bestuur. Vir 2 secondes. Ok, great. Ek voel so fancy met my nose. Ek is jammer vir hierdie baaslegte lig. Ek kan nie help die son skyn nie. Oh shit, vang ek hier lig groen. Ek is een vrou in bestuur. Ek sit eindelijk lucky. So ja, ek gaan probably morgen weer afneem as ek gaan lashes doen. Want allemaal wonder hoe dit werk. Ek doen. Ek weet ek is nieuwsgierig oor hoe lashes werk. Ek voel soos een groot mens met die nals. Oh my word. Wife me. Ek is reg vir dit. Ek het fucking lang nals aan. Ek is reg om my kind te hee. Ek oordryf. Ek is nie. Asblief nie my kind gee nie. Wow, ok. Ek sal morgen weer afneem. As ek gaan lash extensions kry. Want ek is extra af. Kyle me.
Ek het lash extensions aan kry. Julle kan probably bietjie sien hierso. Dit is in brand. Dis seer. Ek kan nie my oë lekker oop kry nie. Dit traan. Maar I guess this worth it. Soos dit gaan mooi lyk môre. Ja, dit was nie lekker om dit te kry nie. Ek sal dit nie. Dis rarig erg. Soos dit brand en hoekom is daar 100 kinders wou? Ek kan nie fucking sien waar ek ry nie. My oë brand, die son is te skerp. Daar's water oral op my gesig. Trane, traanwater, traanwater. Wow. Heilwater, en dis trane. Ek weet dit. So ja, ek voel soos 'n prinses. Nee. Ek lyk soos 'n prinses wat bietjie gehuil het, maar dis okay. Ek voel nie especially great nie. Dis 'n moeilike situasie om in te wees. Of weet jy wat? Jy het net een matriek afskeid, so get lit. Ek bedoel get lit. En ja, ek dink dit lyk goed. Lyk asof ek eyelashes het vir days. Dis belangrik. Ja, dit was hektiek. Môre is matriek afskeid en ek skryf toets môre, so dis van. Can't wait. Is ek dood, skies. Is hulle amper dood. Ja, ek's excited. Ek gaan nou gaan leer. Bietjie laaste een. Woe! Okay. Dag van matriek afskeid. Yes. Okay, wag, daai gaan nie great. So dis van ek gaan nog dit skryf. Ek super laat. Ek begin oor 10. Nee, ek begin nie oor 10. Maar ek moet oor 10 minute daar wees. En ek sê daar nie. Want soos ek hou van laat wees en goed los tot die laaste oomblik. Oh yeah, bitches, next fucking traffic nie. Yeah. It's great. Ek gaan nou gaan my lashes opvul. Baie extra like hierdie is te min. Dis lank. Maar is te min. So, gaan dit gaan doen. Gaan lunch eet saam met my ma. Ek moet my afterparty klere pak. Ek moet my afterparty klere vat na my vriendin se huis toe. Nee, ek moet my oorslaap klere vat na my vriendin se huis toe. Ek moet hare was. Ek moet stort. Ek sê jammer, ek weet my hare lyk baie lelik nou. Ek het nou net in die middel van die fucking intersection gestop. Get lit. Op dan vanaand 5:00 moet ek gaan modeparade loop saam die date. Shout out Danilo. Gaan vir hom ook nou sien. Well actually gaan ja, modeparade en als. Dan gaan ons foto's neem by St. George's saam die friends. Champagne, pop and bottles. Dan sit matriek afskeid van 7:00 af. Dan vanaand 11:00, 12:00 se kant. Bring my ouers my klere, vat my rok, trek ek my afterparty klere aan, gaan ons Madison's to get lit. Ek het 5 minute om by die skool te kom. This ain't it, chief! Dis fyn, dis fyn, ek sal nie verkeerde fucking pad. Ek bedoel, kant van die pad. Ek sien uit dat my ouers sien hoe baie ek afneem terwyl ek bestuur. Dit gaan fun wees. Love you, dad! Vat hulle my kar weg, kan ek nooit weer sien ry nie. Ek check hulle, hulle sal nie. Nee? Ek voel ek se hazard. Okay, ek laat met record, get lit. Ja nee. Anna, o, skus, wat's die aan jou kyk kant toe? Niks hare nie, dis wat dit is. Oh shit. 'N stukkie bolletjie van sy hare af gestel. Ja. Ons gaan lit raak, ek so excited. Net after party oral. Ek moet nou gaan hare was, maar hare fris so grys. En dan gaan we curl. Gaan hare was, bietjie gaan eet. Noodles. Ek gaan nee, ses. Ek sê geen noodles op my dag nie. My so, dag. Pizza en KFC en McDonald's. Like jy pregnant in jou rok. Dis probably wat my. Dit is wat jy wil hê. Dis die look waarvoor my eintlik gaan. Nie nou wil gaan. I know shorty and she doesn't want no slow song. Had a man last year, life goes on. Haven't let it think. Okay, finally, by die matriek afskeid. Lit kom so. Finally, by die date, so die date is so. Get luck. Hello. Andre. Hello. Hello. Yes. Hi girl, you like
Thanks, guys. Enjoy. Bye. Thank you. Yeah, this what the did. You do know awkward family smiles, didn't it? Okay. Kick off Skype. Woohoo! Get led. Winning. Winning. Weaning. I'm weaning. You don't know me. Van wat dit komt van Rick en Morty. Anje? Woo! Allemaal hang buiten, want het is kook warm daar binnen. Zoals jullie kan zien is die haarkies al vast van eens. Nu wat ik ga doen in Madison's nee. Ons gaan Madison's gaan heat. Dus dit is fun. Allemaal weer die liekie. After the after party, nou in McDonald's. Dit is 4:15. Dat is mensen wat draf hierdie tyd. Ons het verby mensen gedraf wat net gaan draf het. Dit was baie lekker. Super moeg. Ek weet nie of julle my stem kan hoor nie. Is 'n bietjie weg. Maar dit was 'n fees gewees. All good in the hood. Gaan nou my McD's vouchers gebruik want ek cool is dit. Madison's was lit, allemaal was daar, was ziek geweest. Oh, lekker gedaan. En dan gaan we van hier af naar Jean-Louis' huis toe en slaap. Voor die volgende 12 uur. So ja, dat is mijn beetje afscheid, I guess.